Goeiedag en baie welkom by Woordspieël. Ons kyk vandag na Johannes hoofstuk 16 en ek lees vir jou 3 verse, Johannes 16 vers 1 tot 2 en dan spring ek na vers 33 toe. My tema is, ek het mos vir julle gesê. Ek lees vir jou. Ek het hierdie dinge nou vir julle uitgespel sodat julle nie struikel nie. Hulle sal julle uit die sinagoges ban, daar kom 'n tyd dat elkeen wat julle doodmaak sal dink hy bewys 'n besonderse guns aan God. En dan vers 33. Ek sê hierdie dinge vir julle sodat julle in my rus en vrede kan vind, want in hierdie wêreld sal julle swaar kry beleef, maar skep moed, ek het hierdie wêreld reeds oorwin. So Jesus is nog steeds besig met hierdie laaste gesprek wat hy met sy disippels het, wat van hoofstuk 13 afstrek tot by hoofstuk 17 hier in Johannes. Dis die gesprek in die bovertrek die aand voordat Jesus gekruisig word, en hy sê hierso vir hulle vooraf dat daar opposisie en dat daar haat en skinder en verwerping gaan wees teenoor die ware disippels vanaf mense wat Jesus nie ken nie en die waarheid ook nie ken nie. Almal gaan nie hulle lief hê nie, almal gaan nie sy disippels aanvaar en die boodskap aanvaar nie. Jesus sê dat hy hierdie goed vooraf vir sy disippels sê, sodat hulle nie sal struikel wanneer dit gebeur nie, sodat hulle nie verward sal wees nie, sodat hulle nie sal wonder wat gaan aan nie, wanneer dit gebeur nie. My vraag vandag wat ek aan myself vra is, hoekom is dit dan so, dat ek soms verbaas en verward is as daar opposisie is, as daar verwerping is, as ek beleef die wêreld bied weerstand teen my, haat, selfs geestelike aanvalle wat my kant toe kom. Ek behoort dit te verwag, ek behoort nie verbaas te wees daaroor nie. Jesus het dit mos gesê, vooraf, maar dan sluit hy wel daardie gedagte af in vers 33 wat ons gelees het, en sê, in al hierdie omstandighede kan ons moed hou en vrede hê, want hy het hierdie wêreld reeds oorwin. Mag jy vandag hoop hê, mag jy vandag moed skep, want Jesus het hierdie wêreld oorwin. Mag jy vrede hê, maar mag jy ook nie verbaas en verward wees wanneer daar teestand is nie, want Jesus het vir ons vooraf gesê, dit sal deel van ons lewe hier op aarde wees, omdat ons aan hom behoort, en hierdie wêreld, en baie mense in hierdie wêreld, verwerp hom en die waarheid. Kom ons hou hoop, kom ons hou moed. Ons bid saam. Here, help my vandag om nie te struikel en te twyfel in die gesig van opposisie nie. Maak my sterk en help my om moed te hou, want U het hierdie wêreld oorwin. Amen. Die Here seën jou, tot volgende keer.